so daar sien met hulle, die jonges, met die geesdrif en die blymoedigheid, en as 'n mens hier in die oggend hier instap, hier agter in die saal, dan sien jy die kindertjies, en dan is hulle besig met die sonneskool, is altyd lekker om hulle te sien, die oues ook, Wynand, dis om jare, né? Baie geluk, jy en Joppie ook, en mag die Here vir julle regtig seën, en mag die Here sy kosbare doel in ons harte en lewens bereik, en mag die winter nie vir ons te koud wees nie, dat ons die winter kan oorleef, want ek weet, Springsik, winter kan redelik byt op 'n mens, maar nou ja, wanneer die somer kom, dan byt ons hom weer terug. So, baie hartlik welkom aan elkeen, en ook al die besoekers, mag die Here vir julle seën, en die familie van Anel wat hier is vanmôre, baie seën vir julle, en ons gaan die snaakse dinge hier doen nie, ons is 'n gereformeerde kerk, 'n evangeliese kerk, wat lief is vir die woord van die Here, wat lief is vir die evangelie van die Here Jesus, wat glo dat 'n mens gered moet word, weergebore moet word, ten einde hemel toe te kan gaan, en ons wil ook deur die woord van die Here ook vir mense help om by die kruis uit te kom en by Jesus uit te kom. Ons wil nie godsdienst speel nie, ons wil regtig ernstig maak met die woord van die Here, erns wees, en erns maak daarmee, en met ons lewens, en met die feit dat die Here ons net 70 of 80 jaar gee, en alles daarna is alles genade, eintlik alles tot daar is in alle geval genade, veral in die lewe wat ons leef vandag met al sy onsekerhede, en weet ons dat die Here gee ons hierdie tydelike lewe om hom te dien en om hom te eer, en ook vir die groot en uiteindelike doel is om ons vertroue in die Here Jesus te stel vir die ewigheid. Want Korintiërs, Paulus skryf in die Korintebrief, hy sê, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die ellendigste van alle mense. Baie mense leef asof hierdie lewe al en die enigste lewe is wat geleef kan word. Maar hierdie lewe gaan verby. En ons as kinders van die Here is gered in hoop, ons het 'n toekoms, en mag die Here vir ons help en seën met die wete dat wanneer hierdie lewe verby is, en as ons nou praat van die lewe wat verby gaan, dan praat ons dadelik glad nie met swaarmoedigheid oor dit nie, maar met blymoedigheid en met dankbaarheid teenoor die Here, want ons weet waar ons heil is. So, baie welkom, en mag die Here vir ons ook seën vanmôre met die verkondiging van die woord en die aanhoor van die woord van die Here. Kom ons buig ons harte voor die Here. Dierbare Here, my gebed vanmôre is dat die woorde van my mond, die oordenking van my hart, voor U, o Here, welbehaaglik sal wees. Want U, Here, is my rots, my verlosser en my saligmaker. Gemeente, genade, vrede, barmhartigheid van God, onze Vader, word U geskenk in die Here Jesus Christus, en ryklik vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Nou vriende, ons gaan 'n lied saam sing. Dit is lied nommer 267. Heer my God, ek buig met vreugde. Kom ons sing dit heerlik, hartlik saam. Daarna gaan ons die geloofsbelijdenis doen as ons klaar daarmee is. En as ek daarmee klaar is, dan gaan ek die voornemende lidmaat vra om voor die kansel te verskyn. Kom ons sing eers hierdie pragtige lied, die vers soos dit daar op die bord gaan verskyn. Heer my God, ek buig met vreugde voor U troon ootmoedig neer, sal ek roem op eie deugde, neem my roem is in my Heer, Jesus Christus deur U lering, lei U sondaars tot bekering, bron van ootmoed leer ook my, diep afhanklik in U bly.
Nou vriende, ons gaan vanmôre net 'n samevatting van die wet van die Here lees. En as ons dit lees, is dit nie maar net bloot uit gewoonte nie, maar dit som vir ons alles op wat die Here vir ons sê. En dit word bewys in ons lewens. Hierdie samevatting van die wet, en ons vind dit in Matteus 22 vanaf vers 23, verskoon vanaf vers 34. En toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle wetgeleerdes het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê: "Meester, wat is die groot gebod in die wet? Waaroor gaan dit?" Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete." Ons weet dat God het sy liefdesgebod vir ons gegee, omdat God 'n God is van liefde. God is liefde. En hy het ons so lief dat hy sy seun aan die kruis vir ons laat sterf het. En sodat ons gered kan word, en daardie liefde moet beantwoord word. En dit is hoekom die woord van die Here vir ons leer hierso, dat ons God moet lief hê met alles, met ons hele hart, met ons siel, met ons verstand, met alles wat ons doen. En dit word bewys in ons lewens. En terwyl ons hierheen gery het, het ek en Mandy gepraat. Jy weet, ons sien die mense, hulle ry fietsse en hulle hardloop. En dit is alles mooi en dit is seker goed om jou liggaam op te pas. En dit is reg. Paulus skryf ook al dat hy sê, die liggaamlike oefening is van weinig genut. Daar's 'n plek en tyd vir dit. Maar die dag van die Here is daardie dag, daai een dag, soos vandag, wat die Here wil hê, ons moet ons liefde ook vir hom kom bewys. Ons moet dit in die week bewys. Ons moet dit deur ons hele lewenswandel kom bewys, maar hierdie een dag. En dit wys net, dit demonstreer net, is ons hart regtig, ons oog, ons liefde, gefokus op God. As ons bely dat ons hom ken, wys dit in ons lewens. Is dit waar ons hier wil wees, om na die woord te luister, so sê die Here. Wat sê die Here vir ons? Want hy is God. En almal sal dit eendag moet erken en bely, dat hy is die Here, hy is God. En ons kan dit al reeds deur ons lewens doen hier op aarde. Mag die Here vir ons help om God lief te hê. En ook dit word ook nie net te bewys teenoor God nie, maar dit word bewys ook teenoor ander. En daardeur weer teenoor God. Mag die Here ons die genade gee om dit te leef. Kom ons doen belydenis van ons algemeen en ook ons ongetwyfelde Christelike geloof, en dan spreek ons elkeen in sy of haar hart as volg saam. Kom ons staan terwyl ons hierdie belydenis doen. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en in 'n ewige lewe. Ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees, Heer, leer my U ken al beter, U gehoorsaam kind te wees. Ons wil sing van al U liefde en U waarheid
Nou vriende, kom ons maak die Bybels oop, ons gaan lees uit Psalm hoofstuk 40, en dit is 'n wonderlike gedeelte. Ek het al by hierdie geleentheid, of by 'n geleentheid uit hierdie gedeelte gepreek, en dis vir my altyd lekker om uit hierdie gedeelte te lees, en ook om die boodskap te bring, en mag die Here ook u hart verkoop met die woord van die Here ook vanmôre. Nou vriende, as jy nou die Bybel so voor u oop het, Psalm 40, dan gaan ek vra dat ons eers net so sit, dan gaan ek vir ons 'n gebed doen, en dan gaan ons lees en sommer dadelik aangaan met die verkondiging van die woord. So kom ons buig net eers ons harte, en ons sluit ons oë en bid ons saam. Wonderlike en dierbare Here, baie dankie vir hierdie groot voorreg om u woord oop te maak, te hoor, te lees, Here, wat u vir ons wil kom sê, en deur u Gees vir ons te help om te verstaan wat u vir ons sê. En Here, ons wil kom bid vir elke mens, vir elke persoon hier vandag. Ons dank u, Here, vir haar wat voorgestel is vanmôre. Ons dank u vir die so mooi en wonderlike geseënde oomblik. En hier is ons nou as u gemeente, Here. Ons wil hoor wat u vir ons wil kom sê. Ons wil ons lewe inrig volgens u woord. Ons wil nie buite die wil en die weë van die Here leef nie. Ons wil in u wil leef. En daarom, Here, het u ook gesê dat die mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. En Here, hierdie is u woord. Dit is deur die jare heen, deur baie jare, deur baie verdrukking, baie teenkanting, baie pogings om die woord van die Here te kanselleer en weg te kry en te vernietig, Here, het u woord, u Bybelboek bewaar, behoue laat bly, sodat ons nog vanmôre die geleentheid het om dit in vryheid hier saam te kan lees, saam te kan hoor wat die Here vir ons wil sê. Here, dankie dat u hierdie gemeente ken, die behoeftes van hierdie gemeente. Here, u weet dat hierdie gemeente het die nood en behoefte aan 'n voltydse leraar. Here, ons wil daarvoor kom bid. Ons wil u werklik daarvoor vertrou, Here. Dankie dat u wat hierdie gemeente deur al die jare heen geseën en bewaar het, gelei het en gevoed het uit u woord uit. Here, ook steeds die getroue God is, wat hierdie gemeente verder sal neem, tot daardie dag, dat die basuin sal blaas, en u ons gaan opneem na u toe. Seën ons dan vanmôre, Here, hulle wat verjaar, die siekes ook wat genoem is, ons wil hulle almal in u kom toe vertrou, en Here, u bereik u kosbare doel, en ons eer u in Jesus naam. Amen. Nou vriende, Psalm 40. Psalm 40 is eintlik 'n wonderlike psalm, want dit is asof 'n mens die getuienis van Dawid hierin lees. Jy lees hierso hoe dat hy na die Here geroep het, en wat die Here vir hom gedoen het. Dit is ook wat ons kan noem 'n messiaanse psalm. So dit wys ook op die Here Jesus Christus, maar hierso het dit vir ons 'n wonderlike boodskap in, en dit is dat dit wil vir ons wys op die groot genade van die Here, en dit wat in 'n mens se hart gebeur, en die uitwerking in jou hart en in jou lewe. Nou, hy skryf daarvan in vers 2, ek het die Here lank verwag, en hy het hom na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige sluik opgetrek, en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak. En hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van ons God. Baie sal dit sien en vrees, en op die Here vertrou. Welgeluksalig is die man wat sy vertroue in die Here stel, en hom nie wend tot hoogmoediges en leendienaars nie. Groot dinge het u gedoen, Here my God, u wonders en gedagtes vir ons. Niemand kan met u vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. U het geen behaag in slagoffer of spysoffer nie.
Ore het u vir my gegrawe, brandoffer en sonoffer het u nie geëis nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit my voorgeskrywe. Ek het lus, o my God, om u welbehae te doen, en u wet is binne in my ingewande. Ek het 'n blye boodskap van geregtigheid in die groot vergadering verkondig. Kyk, my lippe bedwing ek nie, Here, u weet dit. U geregtigheid bedek ek nie binne in my hart nie. Van u trou en u heil spreek ek. U goedertierenheid en u trou verberg ek nie vir die groot vergadering nie. U, o Here, sal u barmhartighede van my nie terughou nie. Laat u goedertierenheid en u trou my altyd deur behoed, want onheil sonder getal het my omring. My ongeregtighede het my ingehaal en ek kan nie sien nie. Hulle is meer as die hare van my hoof en my hart het my verlaat. Laat dit u behaag, Here, om my te red. Here, maak tog gou om my te help. Laat hulle wat my lewe soek, om dit weg te ruk, te same beskaamd staan en rooi van skaamte word. Laat hulle wat behaag het in my onheil agteruitwyk en in die skande kom. Laat hulle wat vir my sê, ha, ha, van wie hulle beskaming verskrik wees. Laat almal wat u soek in die vrolik en bly wees. Laat die liefhebbers van u heil altyd deur sê, groot is die Here. Al is ek ellendig en behoeftig, die Here dink aan my. U is my hulp en my redder, my God, vertoef tog nie. Wat 'n wonderlike gedeelte, wat 'n gedeelte tot bemoediging en tot groot blydskap en dankbaarheid kan ons hier lees. Iemand wat geroep het na die Here, die hulp is van God ontvang, genade op genade is aan die Here of deur die Here aan hierdie persoon vertoon. Dit is Dawid wat dit hier skrywe. Maar hier is 'n paar verse wat ek net aan u wil voorhou vanmôre om uit te kom by die tema vanmôre. Vers 9, ek het lus, o my God. Ek het lus, o my God, om u welbehae te doen. En as ons hier lees uit hierdie wonderlike psalm, laat almal wat u soek in die vrolik en bly wees, laat die liefhebbers van die heil altyd deur sê, groot is die Here. As ons hier lees van ek hou nie stil, ek bly praat, ek bly getuig van die groot en wonderlike dinge wat die Here doen. Ek bedek dit nie, ek hou dit nie in nie. Ek het 'n getuienis in die hart. Dan lees ons hier eintlik van geesdrif. Ons lees van entoesiasme. Ons lees hierso van dankbaarheid. Jy lees in hierdie gedeelte 'n hart wat oorloop van dankbaarheid en blydskap. Dis iemand wat deur die Here aangeraak is. Dis iemand wat na die Here geroep het. En God het gekom en hy het hom tot hierdie persoon neergebuig. Hy het hom uit die moddersluik van sonde uitgehaal, uitgered. Hy het hom weggeneem van 'n oomblik van verskrikking, van 'n ewige verdoemenis. En God het sy gange vasgemaak en hom 'n nuwe lied gegee. Sy hart en sy lewe het verander. So ons lees in hierdie gedeelte iets van 'n opgewondenheid, 'n entoesiasme, 'n blydskap, 'n geesdrif. En mag die Here ook vir ons help dat dit aansteeklik sal wees wanneer ons sal besef, maar daar kan dankbaarheid en geesdrif en entoesiasme in ons lewe wees omdat die Here groot dinge gedoen het. Ons het ook hier gelees, die Here het groot dinge gedoen. Nou, die ou mense sal nou weet, of die ouer mense, ek moet eintlik nie praat van ou mense nie, maar die ouer mense sal weet, dat daar 'n dag 'n tyd was, ek wil sê toe die wêreld nog sommer jonk was, en die vrouens nog self brood gebak het, daar nie tuis nywerhede was nie, en self beskuit gebak het, daai wonderlike dae, dat families by mekaar gesit het, en om 'n tafel gesit het, en koeldrank gedrink het, Kool-Aid of so iets,
en kook of wat ook al, beskuit geëet het, wat ma gebak het, en het mense gesit om 'n ding, 'n draadloos, die draadloos dae, onthou jy die draadloos dae. Toe daar nie 'n ding in die sitkamer gestaan het wat vir jou prentjies gewys het nie, maar net 'n draadloos waarna jy geluister het, en wat jy maar jou eie prentjies moes maak. Nou, die ouer mense het almal groot geword met 'n draadloos, en ek onthou, toe ons kinders was, is ons in die oggend vroeg al wakker gemaak, wakker geraas deur Valis Rautenbach se pennyfluit, en so het ons opgestaan, en so moes jy klaarmaak vir die skool, en so moes jy gaan gereed maak. So, daar was wonderlike dae, daar was wonderlike oomblikke. Wanneer jy teruggekom het van die skool af in die middag, dan het my ma nou om die kombuistafel ons laat sit, en dan is daar jambroodjies gemaak, en stroop, en peanut butter, en dan het ons daar om die tafel gesit, en so sit jy om die draadloos ook wat daar staan, dan luister jy Springbok Radio, en jy luister Esben Jan Cronje se So Maak Mens, en dan wat jy klaar geluister het, dan is dit nou moet ons gaan huiswerk doen. So dit was die dae, so ons was draadloos mense gewees, maar die hoogtepunt van die draadloos dae was natuurlik op 'n Saterdagmiddag, want wat het dan gebeur? Dan het Gerrit Wiewe rugby uitgesaai. En dan het ons nie prentjies kon sien op die TV nie, want ons het nie TV's gehad in daai dae nie. Ek dink ek was eers in standaard 9 of standaard 10 toe ons so swart en wit ou TV'tjie gekry het. En ons het hom ook maar net gekry omdat ek gedreig is dat ek moet standaard 9 slaag, anders kry ons nie een nie. So ek moes effort insit en daar was baie druk van my broers en my susters dat ek tog net standaard 9 sal deurkom. Maar goed. So Saterdagmiddag dan sit ons en luister wanneer Gerrit Wiewe nou die Curriebeeker uitsaai of die Springbok. En as hy uitgesaai het jy nie 'n prentjie nodig gehad nie. Hoekom nie? Want hierdie man was so entoesiasties oor dit wat hy uitsaai. En dit wat daar voor sy oë afgespeel het, dat hy op so 'n opgewonde en entoesiastiese manier kon uitsaai, dat jy as ware sien in jou geestesoog hoe daardie vleuel oor daardie doellyn gaan. En ek het eendag gehoor dat hy het eintlik so uitgesaai dat die vleuel is nog op pad, hy is al hier by die kwartlyn, op pad doellyn toe, dan druk hy al die 3 van daardie vleuel. Want so was hierdie man so entoesiasties. So hy het baie talente gehad en hy het baie gawes gehad. Maar ek dink die een ding wat hy gehad het, was hierdie geesdrif, hierdie entoesiasme. Nou wil ek vanmôre vir u sê, liewe vriende, dit was wonderlik en dit is goed, wanneer jy entoesiasme sien by die wêreld, maar entoesiasme en dankbaarheid en geesdrif, behoort eintlik by die kinders van die Here. Ons het alles, om voor werklik dankbaar te wees, en met geesdrif te kan lewe. Nou die woord entoesiasme gaan jy nie in die Bybel so vind soos ons dit vind nie, soos wat dit geskryf is nie. Maar ek sê jy lees weer iets daarvan raak in soos teksverse wat ek vanmôre aan die voorgehou het, vers 9 wat sê, ek het lus, o my God, om u welbehaag te doen. Vers 10, ek het 'n blye boodskap van geregtigheid in die groot vergadering verkondig. Kyk, my lippe bedwing ek die Here, u weet dit. Dit is asof die psalmdigter sê, daar's iets in my hart, ek kan nie keer nie, ek moet daarvan getuig. Ons lees ook iets daarvan, byvoorbeeld in Psalm 34, vers 13, wie is die man wat lus het in die lewe, wat daar lief het om die goeie te sien. Psalm 69 vers 10 wat sê, want die ywer vir die huis het my verteer, hier was 'n branding, hier was iets in my hart, in my binneste wat sê, maar ek hoort by die huis van die Here te wees. Selfs in die Nuwe Testament kry ons sulke teksverse, wat wys op dit. Romeine 12 vers 11 wat sê,
Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, dien die Here. En 1 Petrus 4 vers 8, wat Petrus skryf, hy sê, maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte sondes bedek. So hy praat van vurigheid, hy praat van geesdrif, entoesiasme. En dis hierdie 'n soortgelyke teksverse wat vir ons sê, vriende, entoesiasme, opgewondenheid, blydskap, dankbaarheid, geesdrif, passie, hoort by die kind van God. Ons het alles om voor dankbaar te wees en opgewonde te wees, want daar is 'n God in die hemel wat na ons gekyk het, wat sy seun vir ons gegee het, wat alles vir ons kom doen het, ons as nietige mense. Nou ek sê die woord entoesiasme vind jy nie so in die Bybel nie. Maar liewe vriende, as jy die woord sou gaan ontleed, entoesiasme, en jy sou nou so bietjie iets van Grieks af weet, dan gaan jy weet dat die woordjie en beteken is eintlik in, en die theos van entoesiasme is God. Met ander woorde, die woord entoesiasme sê eintlik alle dankbaarheid, alle blydskap, alle opgewondenheid, alle geesdrif is gesetel in God. As jy na die verklarende woordeboek sou gaan kyk, jy sou hierdie woord gaan opsoek, dan gaan hy die volgende vir jou as 'n verklaring gee. Hy gaan sê dat entoesiasme beteken 'n hartstogtelike, besielende voorstander, 'n volgeling van vurige belangstelling. Hy praat selfs van 'n godbesetene. Met ander woorde, iemand wat deurdrenk is, 'n God deurdrenkte persoon, dat die Here is hierdie persoon se passie. En hy praat van iemand verskoon vol van geesdrif. En dit is hoekom ek sê dat as ons dink aan geesdrif, as ons dink aan opgewondenheid, as ons dink aan blydskap, as ons dink aan dankbaarheid, as ons dink aan entoesiasme, dan sê ons die kinders van die Here behoort dit absoluut in hulle lewe te hê. Dit moet die kenmerk wees. Ons wil die Here dien, nie ons moet nie. Ons wil die Here dien. Ons wil getuig, ons wil tot eer van die Here lewe. Ons wil ons lewe stel tot beskikking van die Here as 'n offer aan God. Nou wil ek vanmôre vir 'n paar dinge noem van waarom ek dink dat ek en jy alle rede het om met geesdrif te lewe, om met entoesiasme te lewe. Waarom sal dit so wees? Waarom sal daar iets in ons binneste wees wat ons besiel om tot eer van die Here te leef, om te getuig, om te lewe tot die eer van God, om te sê, Here, aan U wil ek absoluut oorgegee wees en aan U alleen gehoorsaam wees. Wel, die eerste ding wat ek dink, vriende, waarom 'n kind van die Here entoesiasties kan wees, is oor die feit dat die Here ons siel uit genade gered het. Nou vriende, mense sê dit soms vinnig. Die feit dat God 'n mens uit genade gered het, is waarlik 'n genade van God. Want nie ek of jy of enige persoon kan onsself red nie. Ons kan nie gered word deur ons eie verdienste nie. Dit het God gekos om ons te kom red. Dit het sy seun gekos om ons te kom red uit ons verlore, doemwaardige, veroordelende toestand. Paulus is 'n goeie voorbeeld van iemand wat dit begin begryp en besef het. En ek wil dit gou vir u lees in 1 Timoteus 1 vers 15. Hy skryf dit so, hy sê, dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word.
dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Hy noem homself die vernaamste van alle sondaars. En dan gaan hy in vers 16 so voort, hy sê, maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jesus Christus in my, as die vernaamste, al sy lankmoedigheid sou betoon. En dan gaan hy skryf, hy sê, om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom glo tot die ewige lewe, so hy erken dis God wat hom kom red het. Hy sê, dis iets wat ek nie verdien het nie, dis God se genade wat my kom red het. En dan in vers 17 is dit asof hierdie man dit nie kan uithou om sy dankbaarheid en sy blydskap teenoor die Here te betuig nie, as hy sê, aan die koning van die eeue, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. En hy skryf daarby, amen. Dit is soos 'n bevestiging. Jy sien, liewe vriende, as daar een ding is waaroor ek en jy bly kan wees en opgewonde kan wees, is dit wat God aan jou siel kom doen het. En ek wil vanmôre vir u vra, kan daar iets groter wees as dit? Kan daar iets wonderlikers wees as dit? As ons net dink aan die genade, aan die toekoms. As jy vanmôre hier is en jy weet jy's kind van die Here, daar was 'n dag wat die Here jou uit genade gered het. Vriende, voor daai dag, voor daai oomblik, al het jy ook die datum van dit vergeet, dit gaan nie oor die datum nie, maar dit gaan oor die feit dat ek weet, daar was 'n oomblik in my lewe, waar Jesus Christus my uit genade kom red het. Weet jy dat voor daai oomblik, was ek en jy op pad hel toe? En ek dink net mense begryp dit nie meer vandag, dat daar werklik 'n hel is, en 'n verdoemenis is, en dat ons eintlik gebore is, as verdoemende sondaars, verlore, doemwaardige sondaars, op pad na ewigheid sonder God en sonder hoop nie. Maar deur die genade van die Here het God deur sy Gees in ons harte kom werk. Hy het sy woord gebruik en sy Gees gebruik tot oortuiging. En daar het 'n oomblik gekom wanneer jy gered is, 'n oomblik, vriende, al kan jy nie alles onthou nie, maar waar die Gees van die Here jou kom oortuig, het jy 'n verlosser nodig, 'n saligmaker, en deur sy instaatstelling het jy hom aanvaar as jou verlosser en saligmaker. En dit is die grootste wonderwerk wat God aan 'n mens kan doen. Dis waarom Jesus Christus na hierdie wêreld gekom het, om sondaars te red, soos Paulus sê, waarvan ek die vernaamste is. En wanneer 'n mens dit werklik begryp en besef, vriende, dan besiel dit jou met blydskap. Dan deurdrink die gedagte jou met geesdrif en entoesiasme, om te sê, kom wat wil, kos wat wil, maak nie saak wat iemand sê, iemand doen nie, ek wil die Here dien, en ek wil leef om daarvan te getuig, my hele lewe stel tot beskikking van hierdie God wat my uit genade kom red het. As ons net weer vir 'n oomblik kyk na Psalm 40, kyk net hierso wat hy sê. Hy sê vers 2 dat die Here het hom diep neergebuig tot hom. Die Here het hom neergebuig. Hy het my en hy het hom na my toe neergebuig. Kan 'n mens dink dat die God van die hemel 'n mens hoor en dat hy hom na jou toe buig? Dis wat hy gedoen het. Vers 3 sê hy het my die kuil van vernietiging uitgered. Hy het 'n nuwe lied in my hart gegee, my mond gegee. My spraak het verander, my lewe het verander. En vers 6 sê, groot dinge het u gedoen, o Here my God. Is dit dan geen wonder dat hy uitroep, ek het lus om u welbehae te doen nie. My liewe vriende, sal dit nie wonderlik wees as kinders van die Here weer kan kom tot dankbaarheid?
en geesdrif en ywer om te getuig en om te lewe wat die Here vir jou gedoen het nie. So die eerste ding waarom ons baie entoesiasties moet wees en mag wees en kan wees, is omdat die Here ons gered het. Maar die tweede wat ek wil noem is vanweë, en ek wil dit so stel, die genade voorregte wat ons het, onverdiend vriende, en ek dink ons besef nie altyd die genade voorregte wat God vir ons gee nie. Vriende, dink net, hier is ons in 'n kerk, in 'n kerkgebou. Dis deur God se genade wil ek vir u sê. Want daar is ander wat dit nie het nie. Daar is soveel kinders van die Here vandag, selfs in ons eie kerk, wat nie hierdie voorreg het nie, wat ergens in 'n skoolsaal of in 'n huis moet bymekaar kom. Daar's ander kinders van die Here wat onder 'n boom moet staan vanmôre. Daar's ander kinders van die Here wat in uiterste gevaar bymekaar moet kom, wat enige oomblik aangeval, aangerand kan word, in tronke gestop kan word. Maar hier's ons vanmôre. En hier's baie kinders van die Here wat vanmôre deur hierdie pragtige land van ons op hierdie manier bymekaar kan kom en hulle is nie daar nie. Baie kerke word aan die moslems verkoop. Baie kerke word aan besighede verkwansel. Want die kinders van die Here besef nie die genade wat God ons gee en hulle bied, om gesamentlik in 'n gemeente bymekaar te kom, in 'n gebou, wat die Here deur die jare, deur swaar kry en baie inspanning van baie lidmate, bewerkstellig het, en insette van mense wat al jare terug oorlede is, om vir ons 'n kerk te gee, by mekaar te kom, woord van die Here van 'n kansel af te hoor, en hiervandaan weg te gaan, in die week in te gaan, en te gaan getuig van wat God vir ons gesê het nie. Dink net daaraan. Ek sê weer, daar's baie wat daarna smag. As baie wat in doodsgevaar vanmôre of by 'n geleentheid by mekaar moet wees, net om die Here te aanbid, wat in die uiterste geheim by mekaar moet kom. Maar hier sit ons. Dit moet ons vul met groot dankbaarheid, met aanbidding, met geesdrif, met entoesiasme om te sê, ek wil dit nie mis nie. Daar's 'n ywer, toe hulle vir my sê, laat ons na die huis van die Here gaan. Dink net, ek en jy mag ons Bybels openlik lees. Ons mag dit saamdra, ons mag dit in ons huise hê, ons mag dit in ons motors hê. Miljoene mense het nie daardie voorreg nie. Miljoene mense as hulle gevang sou word met 'n Bybel in besit, word hulle in 'n tronk gegooi. Baie sal vervolg word met 'n Bybel as hulle met 'n Bybel gevang word. Ons mag dit hê, ons mag dit lees, ons mag dit op die tafel sit, ons kinders sê, kom ons hoor wat die woord van God vir ons sê. Jy sien, dis genade voorregte wat God ons gee. Ons sit mekaar, medekinders van die Here, om saam te bou aan die koninkryk van God. Ons kan vrylik by mekaar kom, ons gaan gemeenskap met mekaar hê. Baie durf dit nie waag nie. Ons het al die voorregte, liewe vriende, en dit moet ons vul met dankbaarheid en met groot blydskap. En liewe vriende, terwyl ons nou al nader kom aan Pinkstertyd en Pinksterdag, weet jy wat? Die groot genade van God is nie net dat hy sy seun gegee het nie, maar dat hy ook sy gees gegee het. Dat hy ons nie agtergelaat het as wese nie, maar die oomblik toe ons gered het, het hy sy gees aan ons gegee, om ons te lei, om ons te leer, om ons te vertroos, om ons te bewaar, om ons te beskerm, om ons te bemoedig. Ek dink baie keer daaraan, en dit is asof 'n mens nie daaraan gedink kan kry nie,
Want dit is eintlik te groot om dit regtig te verstaan. Dat God sy Gees in ons harte laat woon. Ek wil amper vra, hoe kan God dit waag? So 'n heilige God, so 'n heilige Gees. Hy laat sy Gees in ons woon, om met ons te deel elke dag, om ons te lei, om met ons te praat, om ons te vertroos, te bemoedig. Maar hy gee sy Gees in ons binneste. O vriende, sal ons dit weer waardeer. Sal ons dit weer erken. En wanneer jy dit waardeer en jy dit erken, dan sal jy nie sommer net dinge sê nie. Jy sal nie sommer net dinge doen nie. Jy sal nie sommer net na enige plek toe gaan nie. Jy sal pas op wat jy sê, wat jy hoor en wat jy doen, wat jy weet die Gees van God is in jou binneste. Ek wil sê die Here gee sy Gees en ons moet weet, dit moet ons vul met dankbaarheid, dat ek en jy nie nodig het om op onsself aangewese te wees en te leef, soos wat ons kan en wil nie. Dit sal 'n rampspoedige dag wees, wanneer ek moet leef en u moet leef volgens my eie gedagtes, my eie begeertes, volgens die vlees, maar is die Gees van God wat vir ons trek, en inhou, en lei, en leer. Maar die laaste wat ek wil noem, liewe vriende, waarom ek dink, dat ek en jy met absolute dankbaarheid en entoesiasme en geesdrif behoort te lewe, is nie net vanweë die feit dat die Here ons gered het, en dank die Here daarvoor. Is nie net vanweë die feit dat die Here ons die kerk gegee het en algemene geestelike voorregte gegee het nie, maar as algemene voorregte waaraan ons baie keer moet dink. En liewe vriende, as u en ek baie eerlik is, dan moet ons erken dat die Here is vol so goed, dat die meeste van ons het 'n taamlik geseënde tydelike lewe. Is dit nie so nie? Eintlik, liewe vriende, kan ons vir ons lewens, vir wat ons het en wat ons selfs nie het nie, innig dankbaar wees. Want deur die jare het God gesorg, en God is steeds besig om te sorg. En ons hoef nie, ondanks die omstandighede waarin ons lewe, en die verswaarde dinge waarin ons lewe, en alles wat duurder word en erger word, behoort daar by jou en by my geen stuk van klarigheid, swaarmoedigheid wees nie. Want God bly altyd getrou. En die Here is altyd die een wat gesê het, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Die wat in Hebreërs 13 vir ons sê dat die Here is 'n helper, ek hoef nie te vrees nie. Dat ek en jy met dankbaarheid kan lewe oor dit wat God in ons lewens doen en toelaat, en vir ons uit genade skenk. Vriende, baie kinders van die Here leef asof hierdie lewe die swaarste denkbare lewe is om te lewe. Baie kinders van die Here leef asof daar niks is om oor te glimlag nie. Asof daar niks is om oor te getuig nie. Vriende, ons het alle rede om dankbaar te wees, die Here te aanbid en ons lewens toe te wy aan die Here. Het jy al daaraan gedink, liewe vriende, as 'n mens net so 'n bietjie begin stil sit en dink oor goed wat jy sien, goed wat jy ervaar? Het jy al daaraan gedink dat daar baie mense is wat van kindsdae af nog nooit 'n ander lewe ken as 'n lewe van oorlog, opstand en misdaad nie? Hulle word gebore in dit, hulle word grootgemaak in dit, hulle gaan dood in dit. Dis die werklikheid. Het jy al daaraan gedink, vriende, dat daar mense is wat van kinderdae af, vasgevang is in dwelmsyndikaate, prostitusie, wat in tronke gebore word,
Is al tipe lewe wat hulle ken, is al tipe lewe wat hulle het om te lewe. Kom nooit daar uit nie. Baie van hulle gaan ook so dood. As die Here hulle nie in 'n stadium kom uitred uit, en iemand oor hulle pad kom om hulle te kom help en teenoor hulle te getuig, en hulle daar vir hulle kom wys dat daar is 'n ander lewe nie. En dit is dalk 'n bietjie emosioneel as 'n mens dan dink, vriende, maar jy daaraan gedink dat daar mense is wat in hulle lewe nog nooit 'n bord gekookte kos geëet het nie, nog nooit. Dis die werklikheid. Het jy al daaraan gedink dat daar mense is wat deur een of ander rampspoedige gebeurtenis of natuurramp alles wat hulle op aarde gehad het in 'n oomblik verloor het? Dis verbuisterend as jy dit soms sien. Hoe dat mense in 'n oomblik alles in 'n brand of in 'n aardbewing of in 'n modderstorting of wat ook al, alles wat hulle deur 'n lewe gehad het, in een oomblik verloor het. Dat daar mense is wat van dag een af is blind, doof, stom. Sonder arms, sonder bene, sonder ledemate. Ja, en as 'n mens daaraan dink, vriende, dan moet jy dink aan jou eie lewe en dan moet jy sê, Here, vul my met dankbaarheid en blydskap en entoesiasme. Want vriende, die verskil tussen dit is niks met my te doen nie. Die verskil met my en iemand anders en u en iemand anders is die feit dat God ons soveel genade gee om ons hier te sit. In hierdie land selfs. In hierdie omgewing selfs. Met werke. En soveel middele om ons elke dag deur te dra. My vraag net vanmôre is, liewe vriende, waardeer ons die voorregte? Erken ons die voorregte? Want daar's geen reg wat ons het nie. Alles wat ons het, is voorregte. Die enigste reg wat ek het in hierdie lewe, is om my reg aan God oor te gee. Dis al reg wat ek het. Om te sê, Here, alles behoort aan U. Vriende, mag die Here ons die genade gee om te sien dat die son nog skyn daar buite. Om te sien dat daar is nog blomme op die veld. Daar is nog rose wat dra. En nie net deur hierdie lewe te gaan en al die onkruid en al die bossies te sien nie. En as hulle daar is, om dit uit te haal. Maar om te leef met dankbaarheid en opgewondenheid. Omdat God ons gered het. God ons alles gegee het om hom te kan dien. En God alles vir ons gegee het in ons aardse en tydelike lewe, om te lewe tot die eer van sy naam. Entoesiasme is in God, dis waar ek dit kry. Amen. Ons buig ons hoofde. Dierbare Here, miskien moet baie van ons erken, dat ons deur die swaarigheid, die omstandighede van baie mense, en dit wat in ons land en die wêreld aan die gang is en gebeur op hierdie oomblikke, dat dit ons al soms so neergebuig het en neergedruk het, dat ons nie meer lig sien nie, dat ons nie blydskap het nie, dat ons nie meer waardering het vir dit wat God vir ons gedoen het, en elke dag doen nie. Ons wil kom bid, Here, help ons, herstel ons in blydskap, en in dankbaarheid, en in entoesiasme, om die Here te dien, te waardeer wat ons het, en daarvolgens te lewe. En Here, wanneer ons sien, daar is ander mense met wie dit swaar gaan, om soos Dawid hier in Psalm 40 te skrywe, om te gaan getuig, om te gaan vertel, om nie te bedwing dit wat die Here vir ons gedoen het nie, maar om lus te hê, om die welbehae van die Here bekend te maak, dat ander mense ook kan beleef en ervaar wat ons het, en wat die Here vir ons doen. Ons wil kom bid, Here, seën hierdie gemeente, seën ons elke een,
Word U verheerlik, Here, deurdat ons in hierdie lewe gaan lewe en in hierdie week uitgaan met passie en dankbaarheid en geesdrif om aan die Here die eer te gee. Ons bid dit alles om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sluit af met Gesang 202, Here, hoe blymoedig en in dank oorvloedig. Kom ons sing daar die 2 verse, dis vers 1 en 3, hartlik staande saam. Hoe blymoedig en in dank oorvloedig, maak U ons die hart. U gee ons U seën, soos 'n vroue reën. U vertroos in smart. Ons weet ook in ons leed, leef ons onder U genade. Vrees ons nie die kwade. Here, gee U lewe, so word ons vergewe en verlos van dood. In U groot ontferming gee U ons beskerming, redder uit die nood. Ons sal tot U eer, o Heer, in U heil met blydskap lewe, aan U oorgegewe. Ontvang die seën van die Here, gaan in sy seën en die vrede wat die Here ons bied. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader, die troue opsoekende gemeenskap en ondersteuning van die Heilige Gees, wees en bly met U een en elk. Amen.